Hallo, het jy dalk ook een Babyloniese hart? Mijn naam is Adrian Botus en ek lees vir ons uit Genesis hoofstuk 11 van vers 1 tot 4. En die hele aarde het diezelfde taal gehad en een en diezelfde woorde. En toe hulle weggetrek naar die ooste, vind hulle een laagte in die land Sinjar en daar het hulle gaan woon. Daarop sê hulle vir mekaar, kom, laat ons stenen vorm en het goed brand. Hulle gebruik toe die bakstenen vir bousteen en die lijmgrond vir klei. En hulle sê, kom, laat ons vir ons een stad bou en een toren waar van die spits tot aan die hemelryk, en laat ons vir ons een naam maak, zodat ons nie oor die hele aarde verstrooid raak nie. Ek lees vir ons net tot sover. Nou in Genesis hoofstuk 9 vers 1, het God vir Noag en vir sy seuns beveel om te vermeerder en oor die aarde te versprei. Dit is dieselfde opdracht wat God in Genesis 1 vir Adam en Eva gegee het, net nadat hy hulle gemaak het. Nou, hierdie opdracht was meer gewees as om net fysisk te vermeerder. Dit was 'n opdracht gewees om God se koninkryk oor die aarde uit te bou, sodat God se naam oral oor die aarde verheerlik kan word en groot gemaak kan word. Maar hier in Genesis hoofstuk 11 sien ons ietsie baie vreemd gebeur. Die mense beweeg uit na die ooste en na die ooste toe te beweeg is altyd simboliese taal, veral hier in Genesis van wegbeweeg van God af. Hulle trek weg na die ooste en hulle kom by 'n laagte en daar besluit hulle om te bly. Hulle het 'n nuwe uitvinsel daar gekry, dit was die baksteen, en hulle kon lijmgrond vir sement gebruik, en met hierdie nuwe ontdekking kan hulle groter en beter bou as enigiemand anders. En hulle begeer om daar vir hulle self 'n stad te bou, 'n stad wat beter is as enigiemand anders se stad. Hulle wil vir hulle self 'n naam maak. Hulle wil nie oor die aarde versprei soos wat God vir hulle beveel het, om oor die aarde te versprei nie. Eerder as om God se naam groot te maak, wil hulle hulle eie naam groot maak. Hulle bou vir hulle 'n stad in die ooste, net soos Kain, waar God se wil en God se koninkryk en God self eintlik nie 'n plek het nie. Hulle bou 'n baie hoë toren, 'n monument van hulle eie arrogansie, want hulle wil baie graag hê dat almal in hierdie laagte moet kan sien, sommer van ver af, hoe gesofistikeerd en gevorderd hierdie mense is, wat in hierdie stad kan leef soos wat hulle wil en doen wat hulle wil doen en kan nuwe dinge uitvind en op 'n nuwe maniere hulle lewe kan struktureer en kan soek na die dinge wat hulle graag wil begeer. Maar hierdie toring was eintlik 'n oorlogsverklaring teen God, want hulle is besig om ongehoorsaam te wees aan God se opdrag om oor die aarde te versprei. Hierdie toring was waarskynlik 'n ziggurat gewees. Nou, 'n ziggurat was 'n trappiramide. En die gedagte van die trappiramide in 'n eindantieke Mesopotamië was dat die gode vanuit die hemel kon afkom en by hierdie trappies kon afloop in die stad in om vir die mense te seën, om die stad te seën. Daar was selfs in die boonste kamer 'n bed en 'n tafel met vars kos op, sodat hierdie gode terwyl hulle afkom na die mense toe, hulle self kon verfris en kon rus. Hierdie is die gedagte dat die mense van Babel wil hê dat God moet afkom by die hemel en hulle moet seën vir dit wat hulle besig is om te doen. Asof God met die mens, hierdie stoffie mensies wat hulle self teen hom verset, asof God hulle gaan seën en 'n kompromie met hulle gaan maak en gaan sê, jy weet wat, dit is ok, julle doen nou nie wat ek vir julle gesê het nie, maar wat julle nou doen is maar reg, gaan maar aan met julle lewe, alles sal ok wees. Maar ons weet ook, omdat ons die res van Genesis 11 ook al gelees het, is dat God se oordeel teen hierdie mense by Babel losgebrand het. God het hulle menslike trots verneder, dit getrap tot in die stof in, en al hulle planne tot 'n einde gemaak. God het hulle verwar
deur hulle tale deur mekaar te maak, sodat die een en die ander kon verstaan nie. En al die menselijke ambitie en sy drome van een wereldse stad, waar sy eie wil geskiet, het tot die einde gekom. En ons kan baie makkelijk hierdie gedeelte lees en ons koppe skud en sê, ai, hierdie mense van Babel daarom haar. Maar die probleem is, ons elkeen het eindelijk ook so een hart. Ons hou daarvan as mense ons ego streel. Ons hou daarvan as mense goed van ons praat en sê, maar so en so is so ryk en hy doen so baie goeie dinge vir ander mense en hy preek so goed en hy het so fantastische besigheid en het jou gesien hoe lyk sy vrou en hoe lyk sy kar en ons hou daarvan om so gestreeld te word. Ons wil dan nog meer dinge doen so dat mense nog meer van ons sal hou en nog beter van ons sal praat. En so word ons ambitie nie meer vir God en sy wil en sy koninkryk nie, maar om onsself in die oë van mense beter te maak. Ons bou vir onsself torings waarop ons vertrou, ons rykdom en ons naam en ons prestasies en ons geleerdheid en ons wil hierdie toring al hoe hoër en al hoe hoër bou, want ons dink mense gaan hierdie toring van ver af kan sien. En daar waar God nie meer die middelpunt is nie, en waar die mens, die eie ek, die middelpunt is, is sonde ook los. Dan doen ons wat ons hartse wil is. Ons volg die begeertes van ons vlees. Ons doen allerhande sondes, en ons wil nie aan God gehoorsaam wees nie. Ons weier om aan hom onderdanig te wees, en te breek met die dinge in ons wêreld. En ons verwag dan van God, om ons nog steeds te sien. Asof die Here na ons prestasies gaan kyk en hy gaan dink, jy weet wat, dinge is nie soos waar het moet wees nie, maar is waarheid, jy gaan okay wees. God maak nie kompromie met die mens nie. Hy het dit keer op keer op keer die geskiedenis van die Bybel vir ons gewys. En hy sê ook in die Bybel dat hy nie kompromie met ons mense vandag maak nie. God sal Babel, Babylonie, die koninkryk wat staan vir alle goddelose koninkryke, een dag verneder en laag bring en oorwin. En elkeen wat 'n Babyloniese hart het, sal ook oorwin word. Hulle sal ook verneder word op die laaste dag. En op die laaste dag sal die Here vir ons wys dat al ons hoë torings, ons rykdom en ons naam en ons prestasies en ons geleerdheid en al die goeie dinge wat ons doen, niks sal help nie, want al hierdie torings sal tot die aarde toe val in stof en verbrand word saam met hierdie wêreldse koninkryk. Daar is net een hoop, en dit is Jesus Christus. Want in Jesus Christus word ons 'n nuwe hart gegee. Vir hulle wat in Jesus glo, hulle sondes word vergewe en hulle word nuwe mense gemaak, mense wat aanneemlik is vir God, wat bedek is met Christus se geregtigheid. Ons het 'n nuwe hart dan wat begeer om God te verheerlik, sy naam groot te maak, 'n hart wat smag na sy koninkryk. En dan is dit nie meer ek, die eie ek, wat in my eie lewe die belangrikste is nie, maar God is weer op sy plek in my lewe. Ag, laat ons bid dat die Here vir ons meer en meer sal verander, dat hierdie Babyloniese hart, wat maar in ons elkeen is, al hoe meer verower sal word, sodat die nuwe hart wat Christus vir ons gee, al hoe harder sal klop, en al hoe meer duidelik sal wees in die vrugte van ons lewe. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, vergewe ons Here dat ons so maklik deur die ydelikhede van hierdie lewe verlei word. Dat ons so maklik na die toring van Babel kyk, van die koninkryke wat hier rondom ons is, en dat ons begeer om eerder deel van daardie koninkryke te wees, as om deel te wees van u koninkryk, en te werk vir u koninkryk se koms hier op aarde. Ag Here, vergewe ons dat ons so maklik onsself verset teen u, en dat ons aanhou met sonde, en dat ons nie u wil gehoorsaam wees nie. Help ons Here om 'n nuwe hart te hê wat sal begeer vir u en vir u wil
en vir u koninkryk. Help ons hier om al hierdie toren wat ons bou, vir al die andere mense om te sien, dat ons het sal afbreek. En dat die enigste ding wat ons sal voorhou vir mense om te sien, is u genade in Jesus Christus, wat duidelik en sigbaar word in ons lewe en in die kerk en oral waar ons gaan. Ons bid het alles in die naam van Jesus Christus, ons verlosser en ons koning. Amen.